Welkom by ons video oor effektiewe delegering in projekbestuur. Ons sal strategiese benaderings tot delegering ondersoek wat bemagtig spanlede en optimaliseer prestasie om te verseker dat take doeltreffend voltooi word en projekdoelwitte bereik word. Aan effektief delegeer begin deur take duidelik te definieer. Skets spesifieke doelwitte, verwagte uitkomste en sperdatums. Maak seker die omvang en vereistes word goed verstaan deur almal betrokke. Die keuse van die regte persoon vir die taak is van kardinale belang. Kies spanlede met die toepaslike vaardighede en ervaring met inagneming van hul sterkpunte en ontwikkelingsbehoeftes om die beste pasmaat vir die opdrag te verseker. Voorsien die nodige hulpbronne aan jou span. Rus hulle toe met die gereedskap, inligting en ondersteuning wat hulle nodig het om take effektief te voltooi. Dit kan toegang tot data en opleiding insluit indien nodig. Stel duidelike verwagtinge vir die voltooiing van take. Kommunikeer kwaliteitsstandaarde en sperdatums en verseker spanlede verstaan hul verantwoordelikhede en die kriteria vir sukses. Bemagtig jou span deur hulle autonomie te gee om besluite te neem wat verband hou met hul take. Vertrou hul oordeel en vermy mikrobestuur, terwyl jy ondersteuning bied wanneer nodig. Monitor vordering gereeld sonder om opdringerig te wees. Gee terugvoer en leiding aan enige probleme of bekommernisse wat ontstaan, aanspreek, verseker dat take op koers bly. Hersien en erken die voltooide take. Evalueer hulle om te verseker dat hulle aan verwagte standaarde voldoen en erken spanlede se bydraes om positiewe prestasie te versterk. Ten slotte behels die toepassing van effektiewe delegeringstegnieke duidelike taakdefinisie, gepaste seleksie en hulpbronvoorsiening, tesame met die stel van verwagtinge en die bemagtiging van spanlede. Gereelde monitering en erkenning help om suksesvolle taakvoltooiing te verseker en spanmotivering te handhaaf. Dankie dat u by ons aangesluit het.